Bemagtigingskultuur bevorder autonomie, innovasie en aanspreeklikheid onder werknemers. Organisasies kan so 'n kultuur skep en implementeer deur strategiese inisiatiewe. Die verskaffing van opleiding en ontwikkeling verseker dat werknemers die vaardighede het wat nodig is om ingeligte besluite te neem. Deur oop kommunikasie aan te moedig, kan werknemers hul menings lig en idees vrylik deel. Die delegering van gesag en verantwoordelikheid bevorder vertroue en verbeter probleemoplossing op alle vlakke. Die erkenning en beloning van bydraes verhoog motivering en versterk 'n kultuur van bemagtiging. Die implementering van deelnemende besluitneming verseker dat werknemers gewaardeerd en betrokke voel by die organisasie se rigting. Die skep van 'n ondersteunende leierskapstyl waar leiers as mentors eerder as beheerders optree, bevorder selfvertroue en selfdoeltreffendheid. Bemagtigingskulture floreer in omgewings wat autonomie, samewerking en groei ondersteun. Deur hierdie beginsels in daaglikse bedrywighede te integreer, kan organisasies langtermyn sukses behaal.